Johan, jy is nou hier so aan die einde van een lang harde seizoen. Wat doen jullie ouwens, als jullie net wil ontspan, wat gaan jullie nou doen in die komende paar weken? Ik denk die eerste ding is, ons wil een beetje wegkom van rugby af, van die, kan ek sê, die publiek af, net om rustig te wees en net op je eie te sit en miskien een beetje of twee te drink. Jean-Marie, wat doen jullie graag samen? Wat soort belangstelling sit jullie in gemeen? Ons is altijd baie lief om buiten te wees en ons gaan kyk graag klomp verskillende dorpies af in die Weskus of selfs af daar by die Oeverberg. Ons hou van 'n bietjie net weg, net wegkom van alles af en net bietjie die baderye te herla, ja. En gaan oefen julle soms saam of is dit iets wat jy maar meerendeels aan Dion oorlaat? En terloops, is hy 'n redelike getroue mens wat betref oefening of nie? Ek probeer om saam met my in die gym te kry, maar hy is nie baie lief daarvoor nie. Hy is maar meer die kwaai een wat kos aan betref. Ek mag nie chocolates eet of so nie. Hy raas altyd daaroor. Ja, ek moet nie die personal training wat saam was staan en na druk. Ek dink die afgelope 2-3 jaar het 'n groot rol gespeel, veral die finaal wat ons werk ontspanning begin van die jaar gewen het. Ek dink die ouens het daar al die oorwinning geproe en ek dink ons het vir mekaar gesê ons gaan in hierdie jaar as 'n span doen en as dit nie hierdie jaar doen nie, wat se jaar gaan ons dan doen? So ek dink as 'n gesamentlike eenheid het ons besluit dat hierdie jaar die jaar moet wees.